Goeiemôre, 1 Mei. Ek is hier so by Valvoline. Bring my kar vir 'n oil change. Alles hier is geset op gemak. So jy bly in jou kar. Jy ry hom maar binne in. Jy sit in jou kar. Dan vat dit so 15 minute en ry jy weer vooruit. Dan is jou olie gechange, filter gechange. Wiele gerotate as jy wil wiele rotate. Nuwe wipers op. As jy wil wipers op hê. Al jou fluids is getop up. So 'n gewone so oil change is so $50. Maar dis die gerief. Jy sit dit in jou kar, dit vat 15 minute per kar. In en uit. Ek het dit al gedoen as op partykeer onder 10 minute. Hang af van die crew. Hierdie is 'n skerp crew, lyk dit my. Hulle het vir my gesê, dit gaan net so 20 minute vat voor ek binne ingaan. So jy kan sien is 'n kar voor my en 'n kar voor hom op die stand op die oomblik. Dan is dit my beurt. So hierdie ou voor my, daai ou wat op die stand is, is seker amper klaar, dan die ou voor my gaan seker net so 15 minute of minder wees, dan is dit my beurt. Dis hoe dit werk hier in Amerika met die oil change. Ek seker daar's plekke, baie plekke in ander lande van die wêreld waar dit so ook so werk. Maar dan sien jy ook, as jy moet nou moet dink, hier's drive-through vir alles. Hier's drive-through vir die restaurante, obviously, takeaways. Drive-through by die apteek, drive-through by die bank, drive-through by die bottelstoer nogal. Drive-through by elke ding wat jy kan dink amper dat 'n drive-through. Vat jou deur en daar gaan jy. So ek gaan net so rukkie nog wees, dan sit my beurt, dan sit ek deur, dan is die kar se oil gechange. Hierdie kar is nou op. Dis my dogter se kar wat sy gebruik. Hy's nou op 85 000 myl. Oil change dan so oor so 5000 myl, dan kom ek maar weer. Sien julle later.